Hierdie is Straatwys en my naam is Dion Loos en wanneer jy ook al ingeskakel is, goeiemôre, goeiemiddag of goeienaand. Nou, toe my ma hier in haar 70's begin kom, het sy al meer en meer begin gesê, ek raak vergeetachtig. En dit het haar verskriklik gepla, want sy was bang vir daardie groot woorde wat ek en jy ook vrees wanneer mense ouer word van Alzheimer's of demensie en die moontlikheid om jou herinneringe te verloor. En ek het altyd probeer om haar te troos en vir haar gesê, ma, almal vergeet, dis menslik, dis nie altyd 'n ouderdomsding nie. Kyk maar en dink maar aan jou kinders en jou kleinkinders wat jy konstant moet herinner en sê, het jy jou kosblik, onthou om vir die juffrou die te gee, of onthou asseblief as jy klaar gespeel het, jou skoene by die rugbypale. En wanneer 'n ou nou groter word, dan vergeet ons ook dinge, ons vergeet ons sleutels, ons vergeet datums, verjaarsdae, ons vergeet wat ons in die winkel moes koop. Maar soms vergeet ons ook die goeders wat ons eintlik moet onthou. Dinge soos ons waardes en ons dankbaarheid en ons geloof en ons vreugde. Die Bybel sê dikwels, onthou die Here jou God. Of onthou sy goedheid en sy dade. Dis asof God self weet hoe geneig ek en jy is om te vergeet, né? Nie omdat ons boos is of ongelowig nie, maar omdat ons so besig word. Ons harte word vol en ons koppe nog voller en stadig begin die belangrike goeders wegsypel tussen die belangrike dinge deur. En daarom sê ek vandag vir jou eerstens, onthou om te onthou. Onthou die goed wat jou mens maak. Onthou die oomblikke waar jy lig gevoel het, waar jy vrede en liefde ervaar het. Onthou dat jy nie alleen is nie. Onthou dat jy al deur moeilike dinge is en steeds staande is. Onthou om dankie te sê, selfs wanneer dit moeilik is. Want elke keer as jy bewuslik onthou, bou jy jou binneste weer op. Jy anker jouself in die groter storie waarvan jy deel is. Soos routine jou liggaam kalmeer herinnering en onthou jou gees. Maar daar is ook 'n ander kant van hierdie waarheid en dit is onthou om ook te vergeet. Party goed dra ons lank met ons saam, woorde wat iemand dalk vir jou gesê het, of 'n teleurstelling of skuldgevoelens, die as ek maar net of hoekom het ek nie sinne wat in ons koppe ronddwaal. Ons hou vas daaraan, ons herkou dit en voor ons weet leef ons meer in gister as in vandag. Maar jy sien, daar is 'n tyd om te onthou, maar daar is ook 'n tyd om te vergeet. Om te vergeet is nie altyd swakheid nie, dis soms genade. In Filippense 3 vers 13 sê Paulus dit so mooi, hy sê, ek vergeet wat agter my is en strek my uit na wat voor lê. Hy sê nie hy ontken sy verlede nie, maar hy kies om nie daarin vas te bly nie. Hy onthou genoeg om te leer, maar vergeet genoeg om weer die lig te sien en weer lig te kan leef. Ek dink soms ons vergeet verkeerd. Ons vergeet die goed wat ons moet onthou en ons onthou die goed wat ons eerder moet vergeet. Ons onthou elke slegte opmerking, maar vergeet die komplimente. Ons onthou elke fout, maar vergeet hoe ver ons al gekom het. Ons onthou ons wonde, maar vergeet ons oorwinnings. En dis juis waar die balans lê, om te weet wat om te hou en wat om te laat gaan. So dalk is vandag jou herinnering daaraan om te sê, onthou om te onthou. Onthou die lig, die liefde, die goedheid van God, die mense wat saam met jou stap en die lewe vir jou moontlik maak, die klein dinge wat jou hart warm maak. En onthou om te vergeet. Vergeet die bitterheid, die blaam, die selfverwyd, die goed wat jou vasgekeer het en vashou in die verlede. Want as jy dit regkry, begin jy weer ligter leef, meer in vrede, meer in harmonie met God en met jouself. Dalk is vergeet nie die teenoorgestelde van onthou nie, maar die balans daarvan, om te kan kies wat jy saamvat en wat jy met dankbaarheid agterlaat. Soos iemand wat pak vir 'n reis, jy vat net wat nodig is en jy los die res sodat jy nie te swaar hoef te dra nie. Onthou om te onthou en onthou om te vergeet. Dis nie net wysheid vir die brein nie, dis genesing vir jou hart en jou siel. So tot ons weer saam stap, mooi loop.